Ai baie welkom by vandag se potgoue saam SSL. Ons kyk die week na les 13. Vandag kyk ons na Maandag 23 September se les: Die klip was weggerol. Wat handel oor Markus 16 vers 1 tot 8 en ons gaan ook kyk na 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 8. Kom ons lees Markus 16 vers 1 tot 8. En toe die Sabbat verby was, het Maria Magdalena en Maria, die moeder van Jakobus en Salomies besprye gekoop om hom te gaan salf. En baie vroeg op die eerste dag van die week, net na sonop, kom hulle by die graf en hulle sê vir mekaar: "Wie sal vir ons die steen vir die opening van die graf wegrol?" En toe hulle opkyk, sien hulle dat die steen weggerol was, want dit was baie groot. En toe hulle in die graf ingegaan het, sien hulle 'n jong man met 'n lang wit kleed om, aan die regterkant sit, en hulle het baie geskrik. En hy sê vir hulle: "Moenie verskrik wees nie." Julle soek Jesus die Nasareenaar wat gekruisig is. Hy het opgestaan. Hy is nie hier nie. Daar is die plek waar hulle hom neergelet. Maar gaan sê vir sy disippels en vir Petrus dat hy voor julle uitgaan na Galilea. Daar sal julle hom sien soos hy vir julle gesê het. Toe gaan hulle hastig uit in vlug van die graf af weg. En bewung en ontsetting het hulle aangegryp en hulle het vir niemand iets gesê nie want hulle het gevrees. En kom ons lees dan 1 Korintiërs 15 vers 1 tot 8. Broeders, ek maak julle die evangelie bekend wat ek aan julle verkondig het, wat julle ook aangeneem het waarin julle ook staan, waardeur julle ook gered word as julle daarin vashou op die wyse waarop ek dit aan julle verkondig het, of julle moet te vergeefs gegroet. Want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer wat ek ook ontvang het dat Christus vir ons sondes gesterf het volgens die skrifte en dat hy begrawe is en dat hy op die 3de dag opgewek is volgens die geskrifte en dat hy aan Sefas verskyn het daarna aan die 12 daarna het hy verskyn aan oor die 500 broeders te gelyk waarvan die meeste nou nog lewe maar sommige al ontslaap het daarna het hy verskyn aan Jakobus daarna aan al die apostels en laaste van almal Dit verskyn ook aan my as die ontydige geborene. Baie ongelowiges gebruik die opstanding om te probeer bewys dat die Christendom geloof nie waar kan wees nie. Hulle beskou die verhaal van Jesus se opstanding as bog wetenskaplik beskou is dit niks anders as sprokieverhale van feeetjies en trolles nie. Dit maak sin dat dit 'n persoon se siening sal wees as hulle nie glo in die skepping en die Skepper nie. Natuurlik as die skepping waar is, as sy opstanding uit die dood glad nie iets buite realiteit nie. Sekerlik is dit moontlik vir die Skepper God om iemand uit die dood op te wek as hy uit niks uit die heelal en lewe daarin kon skep. Maar is daar ander bewyse van Jesus se opstanding buiten net geloof? Ja, daar is beslis en baie ook. Kyk eerstens na die getuienisse van die disippels en ook hier van Paulus. Hierdie is manne wat gehaat, toegesluit en vermoor is vir hulle getuienis dat Jesus uit die dood opgestaan het. As dit alleen was, 'n komplot, sou sekerlik een van hulle ingegeet en die leuen ontbloot het. Tog lees ons nêrens waar enigie een van hulle suits gedoen het nie, maar net die teenoorgestelde, waar hulle hulle geloof in die verheese Christus bevestig het tot die dood toe. Dalk het hulle almal gehallusineer, 'n massa illusie nasie. Wel, daar was nog nooit 'n voorbeeld van so 'n illusie nasie nie. Dis onmoontlik en dit het nog nooit gebeur nie. Maar daar is nie enige bewyse by hierdie Bybel wat hy opgestaan het nie. Ja, daar is. 'n uh, Josephus, 'n uh, gelewe 37 tot 100 na Christus. 'n uh, Tacitus gelewe 56 tot 120 na Christus. Pin die jonger gelewe 61 tot 113 na Christus. Almal hierdie is nie Christelike historiese skrywers wat geskryf het van die opstanding van Jesus en die Christene se geloof daarin. Maar waar is die grootste getuienis dat Jesus uit die dood opgestaan het? Dit is ek en jy. Ons lewens en hoe ons die Here dien is die grootste bewys dat Jesus werklik lewe. Is dit waar? Getuig jou lewe van die verheese Here? Baie dankie Vader vir vandag se les en die versekering dat ons 'n lewende God dien in Jesus se naam. Amen. Baie dankie dat jy ingeskakel het, mag jy 'n wonderlike dag hê. Tot volgende keer. God se rykese.